een Chinese winkel met zijn kleurrijke oosterse waren en zijn vriendelijke Chinees achter die toonbank is een van die weinige algemene contactpunten tussen Zuid-Afrikaners en die klein Chinese gemeenschap in die republiek. Bezoeken aan zo'n winkel is gewoonlijk een aangename ervaring wat veel doen om ons mensen in aanraking te brengen met die verfijndheid en kunstigheid van die Chinese cultuur. Ongelukkig biedt het maar een oppervlakkig inzicht in die volle aard en karakter van hierdie afgezonderde mensen. Chinese restauranten skep nog een geleentheid om hulle beter te leren kennen en talle Zuid-Afrikaners zit al daarin gewoond geraak om vir besondere onthalen soon toe te gaan. Al waag min gasten dit om hulle gerechte met eetstokkies aan te durf. Chinese is groot voorstanders van een gezonde leefwijze. Omdat hulle traditioneel familievas is, combineer hulle graag sport met uitstapjes waarbij die hele gezin betrek kan word. Elke naweek kom ons saam hier by Bezuina Vallei. En as so groot, groot deel van die gemeente kom hier om aan hierdie sport deel te neem. En ons kom nie allemaal van hierdie kontrein nie, jy weet. So, ons kom van verskillende dele van Johannesburg af. Sommige van die mense kom reg van deel van die andere kant Johannesburg. Van mij ver af, van die westrand, jy weet, en van die zuid. Maar hulle kom nie om te spelen om te winnen. Mensen spelen niet om te winnen, het is voor die pret dat ons speel. Daar woon so wat 9000 Chinese in Zuid-Afrika en min mensen besef hoe hardwerkend en pligsgetrouw hulle oor die algemeen is. En, soos vir enige ander Suid-Afrikaner, is 'n bietjie uitspan na 'n week se harde werk vir hulle baie belangrik. Baie van die familie kom uit om ons moed te gee en ons geniet hierdie sport baie. En ons het in hierdie liga gewen. Ons het eerste gekom. Oor die afgelope 90 jaar het die Chinese ingeskakel by talle van die Suid-Afrikaanse gewoontes. Ons Chinese hou baie van braaivleis. Je kan zien, elke naweek komt die familie samen, gaan ons eten naar een klein plaats toe of iets. Je kan zien wat ons eet nu is, ons hoofdbeien van de boerenwoos, pap, slaai, lamb chops en viersvlees. En de kinders komen samen en ons geniet het bijen. Wie kon denk dat die mensen een stukje braaivleis net zoveel zoals ons zal genieten? Pluimbal, wat die hoogste coördinatie van oog en actie vereist, past zo recht in die mensen zijn kraal. En voor hulle blitsvinnige vernuf met tafeltennis is hulle wel bekend. Basketbal geniet een groot aanhang onder hierdie gemeenskap en onlangs is hulle gisteren vir die sportsoort sterk aangevier toe een besoekende Taiwanese basketbaltoerspan Suid-Afrika besoek het en veel gedoen het om die sportsoort in Suid-Afrika te bevorderen. Verskeie Suid-Afrikaanse Chinese sportvernuf is al met springbokkleure bekroon. Die Chinese altaarassistent in een Johannesburgse katholieke kerk is toonbeeld van die manier waarop baie lede van zijn gemeenschap in die christelijke kerklewe betrokken is. Boeddhisme wordt glad niet meer hier bedrijf nie. En in Pretoria is daar een Chinese gezin wat lidmate van die NG-kerk is. Suid-Afrika het reeds talle Chinese se harde werk en bekwaamheid met welvaart in die professionele en sakelewe beloon. In sy deftige Albertonse woonhuis onthaal meneer Rodney Mann, 'n nywerheidsleier
en sy charmante vrou Lynette, 'n regsgeleerde, kenne sy op 'n wyse getrou aan ons land se beste tradisies van gasvryheid. Dennis, drink jy witwyn of rooiwyn? Witwyn. Daar is 7 typiese Chinese disse te kus en te keur. Maar die wyn kom uit die Boland en die voertaal is Afrikaans. Wat eintlik die Chinese kos en smaak doodmaak. Dat jy eintlik onderstel is om 'n koppie Chinese tee te drink. Ah, ek moet sê, dis die wyn plus. This is a special Chinese menu. Can I help you? Thank you. Dat is speciaal, beste rondte en specifieke deelte van die ooster. Is dit dan pointje pas of kom dit in bekkies voor? Nee, dat kom bij die Boerderseen, dat is mijn pa. Hij is die kweker van die pompoen zelf, ons kreeg die saade van die ooster. Altijd, ja. So dat is vast, altijd. Is die familie dit uit of bestel je dit van firma's af? Nee, nee, ons gaan het net daar oor zelf koop. En stadig in die zakje oorkant. Nou, as jy sê een paar Boerderseen, is hy geboren in Zuid-Afrika? Nee, in China. In China? Maar lang geleden oorgekom. Sal hy is die Boerderseen? Sy die Boerderseen. Net op Bosvelde. Bosvelde? Ja. Noord van die Magaliesberg. Een Chinees wat homself Boerseen noem, en een boerseen wat dapper met stokkies probeer eet. Wat meer het jy nodig vir 'n gesellige aand? Eet 'n sak sout saam met iemand voor jy hom ken, sê die spreekwoord. Miskien is dit ook waar om te sê, geniet 'n typiese aandete saam met so gasheer en gasvrou, en vir die eerste keer leer jy werklik hierdie landgenote ken. Kos is die maklikste manier om die mense se kultuur te verstaan. Omdat deur die kos verstaan jy presies hoe dink hulle en hoe lewe die mense. Al wat my nou bekommer is, hy sê dit is hoe ons verstaan. As ons nou praat van skaapkop eet, dan wonder ek wat hy nou presies van ons dink. Maar skaapkop eet. Ken, is dit lekker? Jy eet julle dit op? Ja, natuurlik. Skaapkop eet ook. En nou die liberaan? Staan in jy rij. De opname onder die Chinese gemeenskap toon dat die opvoeding van hulle kinders vir die mense belangrik is, sommer van kleins af. Speel, saam met hulle ander Suid-Afrikaanse maatjies, leer hierdie oukies om lief te wees vir alles wat eg Suid-Afrikaans is. Afrikaanse kleuterliedjies kry 'n nuwe betekenis wanneer die spannetjie dit sing. Chinese kinders enige skool kan bywoon, verkies baie Chinese ouers nog om hulle kinders na 'n Chinese skool te stuur. Sodoende sorg hulle dat die nuwe geslag goed vertroud bly met eie tradisies. Gedagtig aan die klein Chinese gemeenskap in Suid-Afrika, tref dit 'n mens hoeveel van hulle op akademiese gebied presteer. Jong mense, dikwels uit beskeie huise, besoek universiteite en het lyk asof hulle 'n voorliefde het om in die regte en medisyne te studeer. Hierdie professionele Chinese speel feitelik almal 'n groot rol om hulle gemeenskap steeds verder op te hef. Geen Chinees beskou sy mense se gehegtheid aan tradisies as 'n belemmering om ook 'n goeie Suid-Afrikaner te wees nie. Baie van hulle sorg dat hulle 'n intieme kennis verkry van Suid-Afrika se geskiedenis. Van geboorte tot sterfbed is ons uitgestrekte vlaktes, ons ruwe gebergtes en ons skilderagtige kuste die enigste land wat hulle ken en kan liefhê. Daarom sê hulle saam met ons almal, ons vir jou, Suid-Afrika.